Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die groot ek is. En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord. Ek is het my na julle gestuur. Eksodus hoofstuk 3 vers 14. In Christus is lewe oorspronklik, ongeleen, onafgelei. Hy wat die Seun het, het die lewe. 1 Johannes hoofstuk 5 vers 12. Die goddelikheid van Christus is die gelowige se versekering van die ewige lewe. Al die gemeenskap tussen die hemel en die gevalle ras was deur Christus. Dit was die Seun van God wat aan ons eerste ouers die belofte van verlossing gegee het. Dit was hy wat homself aan die patriarge geopenbaar het. Adam het die evangelie verstaan. Jesus was die lig van sy volk, die lig van die wêreld, voordat hy in die vorm van die mensdom na die aarde gekom het. Die eerste ligstraal wat die donkerte waarin sonde die wêreld gehul het, deurboor het, het van Christus gekom. En van hom het elke straal van die helderheid van die hemel gekom wat op die inwoners van die aarde geval het. In die verlossingsplan is Christus die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste. Dit was Christus wat uit die bos op die berg Horeb met Moses gepraat het en gesê het, ek is wat ek is. So moet jy die kinders van Israel antwoord. Ek is het my na julle gestuur. Dit was die belofte van Israel se verlossing. Toe hy dus in die gelykenis van die mens gekom het, het hy homself verklaar as die ek is. Die kind van Bethlehem, die sagmoedige en nederige verlosser, is God geopenbaar in die vlees. 1 Timoteus hoofstuk 3 vers 16. Hierdie onbewuste baba was die beloofde saad, na wie die eerste altaar by die poort van Eden gewys het. Dit was Silo, die vredegewer. Dit was hy wat sieners lankal voorspel het. Hy was die begeerte van alle nasies, die wortel in die nageslag van Dawid en die helder môrester. En vir ons sê hy, ek is die goeie herder. Ek is die lewende brood. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die versekering van elke belofte. Ek is, moenie vrees nie. God met ons is die borg van ons verlossing van sonde.